En dan sy het nou iets genoem dat sy was geboelie op skool. Ek dink hy is 'n fase wat baie deurgaan, reg? Veral en is ek dink is iets wat moeilik is vir jong manne. En hoe dink jy hoe het daai phase in jou life vir jou geshape tot waar jy nou is en hoe kan ek nou sê, hoe sien jy daai die wat mense boelie? En ek meen, dit gebeur tog in vandag se lewe, reg? Groot, jong, klein, maak nie saak. Hoe sien jy daai en hoe het hy vir jou affect? Ek is nou, sies, ek het nou 'n paar keer by die skool gepraat. Ek is rivier, gaan nou weer by CP praat en so. So ek is nou 'n ambassador. Ja. Is amper so iets. Dis Van bully, sien jy? So dis doen die anti-bullying campaigns. Van nou, ja, ek like nie bully nie, man. 100%, Sien jy, man? So ek dink, hulle sê mos gewoonlik soos, die abuser raak die, die een wat abuse was, raak die Raak jy abuse van die dag. Want ek sê, jy kan net cycle breek, maar. Stop by my en nou vanaf. Dis niks verder hier vanaand weer. Oh, ja. 100%. Ek like hy. Which is ek so like hom is dieselfde soos sy overturn negative into positive thing. Which Nou, maar dis almal is maar elke mis, man. Definitely. Sien. En ek dink daai effek baie veral vir die kinders van vandag, die wat nou nog op skool is en miskien nog groei en so as vir daai wat sy sê wat sy doen, ek dink hy's 'n baie is 'n baie noble thing, man. Baie noble thing en dit spreek ook baie van jou karakter wie jy is. So definitely big ups to jou en dan glo ek dat met dit wat jy jouself uitsit om te gaan doen, glo ek jy gaan dit reach en jy sal die beste maak daarvan. Ah, dankie, man.